5 minuten uit. Een van jullie getuienis. Ja, ik heb. Ik heb een paar dingen gedaan. Toen betaal iemand 30.000 rand in de rekening. Excellent, ja, fantastisch. Al dit werk. Die Bijbel zegt, je saai op zijn man. Dit kan niet anders, nie. Maak die saak wat je naam is en wat je van is. Als je saai met je man, Genesis 8. En sy sê sy wat iets sê. Ek het, tjekkies om 4 jaar terug, het ek ook gesaai, ons het my op my conferentie totaal gesaai, en toe gaan na een nieuwe post op, en die post is my aangebied, en my is laatst ek met 80% verhoog. Godse, ek sê maar sy salaris verdien belei, he. Die eerste promotie is myne, en die grootste bonusse is myne. Die belei. Vraag die ook om sommer, wat belei jy? En hy belei nie, hy is bang, hy gaan afgeleid word. En dan moet hy so lang gebed kry, want dan gaan eeuwis leid. Want jou belijdenis. Confession, price, seeds, possession. Ek het, ek declare elke dag bonatuurlijke EFT inbetalings, afskrywings en geskenke, weet, elke dag. Dat is een van my gedrukte declare, nie. En eergister toe wen ek 1000 rand se gift voucher. Dat eerste trikkoekie water kom en sê, dankie. Dankie Here, ek my vrou dans aan die tuin. Steve is hier weer van waar ek in die rand dans. Dankie die mensies. Ek gaan te Lana doen met die werkje. Ek weet nie, ons sal wel uitvind. So ek my vrou kie gaan sê een special kry. Of 2. Sy het 3000 rand ingetal. Ja, 3000 rand ingetal. Ach, het, ons staan in verwondering oor, elke dag, tans, declare ons, ek letterlijk dit neergeskryf, nee, en, ach, jy leg nou lach, denk ek snaks, maar ek het bijvoorbeeld gesê, een van my goed gedeclare het, wat ek sê, is ek sal gewig verloor voor die einde van die jaar, weet ek sal my op my fighting weight wees, ek het al 10 kilogram verloor, en dit, ek loop al vir 8, 9, 10 jaar rond met die gewig, en ewes skielik verloor 10 kilogram. Jy eet nie anders of niks, nie? Niks nie. Ek drink nog steeds my coke, ek eet nog steeds my chocolate. I have one. Yeah. I have a Bible plan I'm following on a Bible app on my phone. Yeah. Of I don't know what the title is of the plan, but it's of Joseph Prince, and in one of his plans he says that every day when you wake up, the first thing you must say, or every day you must declare, in no matter what time or where you are, but every day you must say, in the name of Jesus, wealth manifest. Yeah. And I've been doing that now since the beginning of the month. Yeah. And I don't have a job. So far, about 5 times people have said to me since I've been doing this. Confession. Yes. Awesome. Ek het ook een bond dat ek gesê van einde april toe is, want ons is al een bondsorg van einde december af, en gister kyk dus daai bond rarig toegevul van onderwijs, nie meer een gat nie, hy moet nog bietjie opvul, maar hy stoot, is nie meer een overflesh moet nie. Gister maak iemand nie my bakkie sy vloerband, sy moeder vast nie. En ek vlieg daar weg, want ek is laat vir die familie eten. En ek vat die snelweg hier om. En die IV6 sê is al die patiënt. En ek kom terug en ek reis daar die straat by ons huis af. Toeps, van die wiede. Voor die is. Om die snelweg die kant toe die kant. Ja, zeer dan voor je.
vir ons bid vir môre. Ek het nie by die huis gebid nie. Ek het bid sê vir ons bid. Ja, hy maak Father, thank you for this wonderful privilege we have this morning to be in your presence, to listen to your word. Father, I ask you to anoint our ears that what we hear will enter. And Father, that we will take hold and put it into practice. Father, thank you for being such a wonderful and awesome dad. Thank you for answering our prayers. Father, you've listened to testimonies this morning. But each and every one of us sitting around these tables this morning has a testimony of how wonderful and how great you are. Father, we ask you to anoint Dara this morning. Anoint him with a word, a fresh word, that will touch each and every one of us. And Father, we give you all the praise and all the glory. In Jesus' name. Amen. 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 En man, ons gaan nou met oorwinning begin nie. Het ek interessant om as die woord armoede of voorspoed gebruik, hoe die godsdienstgeeste sy haar op hulle tanden reg opstaan. Maar ek wil begin met Job. Allemaal ding moes Job het gesikkel. Kom ons lees Job 22 vers 21 tot 26. Want iets wat in jou leven moet gebreek word, nie, is sonde. Want sonde het te hou vas op mense wat het toelaat. En hoe een mens groot word, word jy baie blootgestel aan sonde. Jy kom baie in aanraking met sonde, en baie ouwens laat het in levens achterblij, tot devastating effect. Geen sonde by jou op nie. Alle sonde vernietig, kielstelende story. Nou, in Job 22, as jy vir ons 21 tot 26 lees, sluit toch een vriendskap met hom, zodat jy vrienden kan hee, daardoor sal goeie dinge oor jou kom. Neem toch uit sy mond onderrig aan en lees sy woorde weg in jou hart. As jy tot die Almagtige terugkeer, sal jy gebou word, as jy die onrecht verwyder uit jou tent. En gooi die gouderts in die stof en tussen die rotse van die spruite van goud van Ofar. Dan sal die Almagtige jou gouderts wees en stawe silwer vir jou. Want dan sal jy die Almagtige jou verlustig. Dan sal jy in die Almagtige jou verlustig en jou aangezig tot God ophef. Kijk, so God sê, sluit vriendskap met hom. Nie. Nou, hoe sluit hy een vriendskap met God? In Johannes 14 vers 23, as jy hom lief het, sal jy sy woord doen. Nou, een van die heel eerste goed, en dis waar mense sukkel nie, jy doen een akademiese graad, wat great is, en jy het een werk, en jy het trou, en jy het geld, en jy het alles, en jy gaan dood nooit liefde nie. Het is een van die eerste goed, wat jy in jou leven moet vestig, om armoede te breek, is liefde. Want as jy jou kind lief het, sal jy sorg dat jou kind swaar krijg, en jy wil iets vir hom leer, kanker op hom sit, want jy wil iets vir hom leer, is dit die type pa wat jy is? Nou Matteus 7:11 sê, as jy so sleg soos jy is, weet om goeie goed vir jou kinders te doen. Hoeveel te meer perfect soos ek is, sê God. Maar jy te werk in jouself. Want jy het ons as medeskeppers saam met God, co-creators, oor jou leven. God het heel al vir jou die aarde gemaakt, en hy ran die heel al, ons ran die aarde. Psalm 115 vers 16 sê, die aarde het hy vir die mens gegee. En jou leven, in Filippense 2:12, met jy moet vrees en bewing, jou eie heil uitwerk. So wanneer jy iets kyk of iets sê of iets doen, doen jy dit in jou gedachte, met die wete, God is met jou. Of doen jy dit maar net in hoop, dit sal reg wees. Nou 2 Korintiërs 10, ek neem het van vers 3 tot 5, want een ding wat jy in die leven moet onthou, ons het een geveg. Waarteen veg jy? Waarteen veg jy? Meeste ouds veg tegen hulle self. Want jy laat jouself nie toe dat het goed met jou gaan. Vir wat er rede, weet ek nie, en sal jou iemand daar alleen krijg, moet jy vir my sê. Maar jy moet in jou hart besluit, dit mag goed met my gaan. Leef ek jy vir my. Want hoeveel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd nie volgens vlees toe.
want die wapens van ons strijd is niet vleeslik nie, maar krachtig deur God sy vesting neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans opwerp, word teen die kennis van God en elke gedagte gevangen neem tot die gehoorsaamheid van Christus en ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te straf wanneer julle gehoorsaamheid volkom is. En nou sê God nie, bestraf die ongehoorsame gedagtes. Nou as ek vanmôre vir 1 Johannes 4 vers 17 gee, God sê, soos hy in die hemel is, so is jy op die aarde. Okay? Nou kan jy vanmôre dink, dat God dink, dis wel moeilik hier op die aarde. Kan Jesus so dink? Hy land hier op die aarde, hoe? Nee, wat, ek, hier sal ons niets kan doen. Nee! Kan God dink, ja, hierdie siekte is al kwaad. Want in jou hart, soos Jesus in die hemel is nie, soos jy op die aarde, en ek meen, dit is daar kwaai vir partij ouwens om so te dink, maar is nie ek wat so sê nie. Weet Johannes 17 sê die Here, van vers 17 af, hy sê, heilig jou die waarheid, Godse woord is die waarheid. Nou, as ek myself in die waarheid moet heilig, en wees soos die woord is, Johannes 1:1, begin was die woord was by God, en die woord was God. As God sê, jy kan heilig wees, dan kan jy heilig wees. 1 Johannes 5:18 sê, hy wat uit God gebore is, bewaar homself, en die sonde het geen hou vasgekom. Amen. Dis wat God sê. So jy moet het glo, moet nie sonde hier aanhou, ons het ons al gepraat van jou pet, bosluis, wat so dik is. Johan, hy lê links in jou bed. Ons deel met sonde, jy raak ons slaaf van sonde, elimineer sonde, maar jou groot ding is vandag, en ek gaan een stukkie op armoede werk, en dan op gedagtes, maar Spreuke 23:7 kan nooit verander, want Godse woord staan vast, dis geluister, dis getoets, dit is, weet, het gaan so ver, waar Matteus 5:18 sê, hemel en aarde sal verby gaan, maar my woord sal nooit verby gaan. Nou Spreuke 23:7 sê, soos jy in jou hart dink, die Afrikaans sê bereken, maar die Engelse Bybel sê, soos jy in jou hart dink, so is jy, alright? Nou kom ek vraag jou vanmôre, baie mense dink oor armoede, constant, en dan sê jy heeltemal verras, as het oor jou leven begin manifesteer. Wie van julle dink per dag ten minste 'n uur aan jou voorspoed? Want ja, want godsdienst het jou geleer, jy moet arm wees, want ek weet nie, dan haal jy die hemel. En ek dink jy Jesus se kruis dood, werk net wanneer jy arm is. Alright, lees my Lukas 4:18. Dis wat Jesus sê nie. Want terwyl hy dit soek, om suksesvol te wees, is nie luck nie, is nie geluk nie. Wie waar verstaan luck? L-U-C-K, labor and a correct knowledge, dis wel vir luck staan. So as jy onder die regte kennis werk, en dan sê hy in Johannes 8 vers 32, die waarheid wat jy ken, sal jou vry maak, dat die waarheidse persoon, sy naam is Jesus. So as jy saam met Jesus stap, wel, Jesus is in een plek waar die hemel het aarde toegekom, en die koninkryk van die hemel het aarde toegekom. Toe Jesus saam disippels was, as 5000 ouds kos het, nou problem, Jesus is hier. Dan eet, net die mans alleen, 2 visies, 5 broodjies, tantle 5000 manne. Sê het vandag vir een ou sê, maak nie, hulle kan nie dit verstaan nie. Ek meen, hier is een professor by UJ wat sê, ek wil nie eens herhaal wat hy sê nie, maar een van die dinge is soos, hy dink die virgin geboorte is a joke. Maar toe Jesus vir Maria dier die engel sê, geseend is jy onder vrouwe, het Maria nooit gedink, wie gaan saam met haar seks sê, wie gaan nie. Sy het onmiddellik God begin loof en prijs. Toe Godse woord by haar kom, het sy onmiddellik om begin loof en prijs. Soos God vandag vir jou sê, jy is suksesvol, ek het gekom, dat jy lewe in oorvloed kan hê. Begin jy redeneer of begin jy juig? Nee, die meeste is het 3 stories. 5 tandentrekkers, 3 traantrekkers, en dan, ek weet nie, weet, pille, kalmeer pille. Nee, luister, jy moet God glo,
Maar het is interessant hoe je in je leven opruit met je chasing, nee? Tot je die doodsdal tref. Jy het verhaal op je bed leeg. Hulle redeneer nie baie nie. Als dat geestelijk. Ja. Want ek dink baie keer druk hulle pijp in jou keel, dat jy nie kan redeneer nie, want jy moet begin focus. Toe Sagaria, nonsens praat oor Johannes' se geboorte, toe laat die engel om stom raak. Nou luister in jare vandag. Lewe doods in jou tong. Ons doen het baie donderdag. Spreuke 18:21. Nou, oppas wat jy dink en oppas wat jy praat. Elimineer armoede deur controle te vat, beheer te vat oor jou denke en beheer te vat oor jou woorde. Lukas 4:18. Ja. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie van die armes te bring, aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel is van hart te genees. Ok, nou, wat is een arm ou? Arm van geest. Dis Matteus 5. Jesus laat die arm is die manne wat nie geld het nie. Want, toe die vrou die parfum oor Jesus se kop uitgooi, wie het sy heeltemal aan een krul gekryk? Judas, want hy die geldsak geraak. Toe sê Jesus vir hom, julle sal altyd die armes onder julle hê. Maar die armes is ons wat nog nie gehoor het, dat Jesus verlos, dat Jesus voorsien, dat Jesus beskerm, en dat Jesus oorvloed en voorspoed is. En die meeste ouens leer Jesus nooit ken, as die excellence van die aarde. Ouens gaan doen kursusse op motivering, en motivering kursus goed, solank die waarheid wat jy daar leer, die leer wat jy teen die muur sit, nie teen die verkeerde muur staan nie. Want die God wat ek en jy aanbid, is die skepper van voorspoed. Amen. Of denk jy voorspoed kom onder uit die grond uit? Voorspoed kom in die hemel uit. Sukses kom uit die hemel uit. Voorsiening kom in die hemel uit. Geneesing kom in die hemel uit. Wat kom in die hel uit? Siekte, armoede, kom ek sê dit vandag vir jou nie. Armoede is een virus. Dit maak dat meer mense dood as enige ander virus op aarde. Hoeveel ouens is vandag in grafte as gevolg van armoede? Hoeveel, dat al ouens sy familie geskiet, want hy het nie geweet hoe om die challenges wat teen hom kom te hanteer. Maar as 'n God in die hemel wat sê, roep my aan, Handelinge 2:21, en ek sal jou red. Hy sê in Psalm 50:15, hy sê, roep my in jou benauwdheid, ek sal jou uitred, onthou my die eer te gee. Want in die ouse hart vandag, dis iets wat jy moet besluit, en ek meen vir partij is dit te kwaai nie, dan moet jy dalk gaan leer arm wees, gaan bly by die arme ouse, praat met die arme ouse, weet, word arm soos hulle, dink soos hulle, redeneer soos hulle, functioneer soos hulle, maar nooit man nie. Maar as daar in jou leven vandag, een kans is, dat het goed met jou kan gaan, wat is jy bereid om in die strijd te werp, om die beter lewe vir jouself te bewerkstellig? Wat gaan ouens universiteit doen nie, om te swat hoe om arm te wees? Dit is 'n BA graad. Ja, ek wil weet. Wat swat op universiteit? Hoe om kos te kook met 10 rand? Ja. Ek vraag, jong. Die geleerde man, die professors en die dokters, hulle leer hoe om goeders te hanteer, soos brûe bou, hoe om ouens wat siek is te hanteer. Nou, as 'n dokter jou behandel, en hy sê vir jou, hoor hierso, jy moet nou 3 rooi pilletjies in die oor drink, en 'n witjie in die middag geel in die aand, dan ga jy na ruk terug, en dan moet jy gaan rekenskap gee. Het jy dit gedoen, ja, of het jy dit nie gedoen, nee? Nou is sy program om jou dood te maak of om jou lewendig te maak? Van die lewe te. Nee, jy hoop so, ou. Maar jy weet nie, ek het al 'n ou gehad, 4000 rand vir pille betaal en drink het, en dan klop sy hart. Sê ek wat nou, sê nie, hy kan nie ophou drink, hy het baie geld vir het betaal.
Ek weet, ek dink so lag die Here vir ons. Hy sê in Psalm 2, God sit in die hemel en lag vir ons. Want in jou hart, as hy ding nie werk nie, dan hou jy op om het te drink. Nou lewe jy op aarde. Wat jy doen elke môre, hoe jy opstaan. Hierdie girl staan op en sê, wealth manifest. Een ander staan op en sê, ek is die geseënste ou wat lewe. Een ander staan op en sê, hierdie dag is een nachtdag. Die son skyn maar as nacht hier om. En dan het jy een nachtdag. Want Spreuke 15:15 sê, een bedrukte ou het elke dag een bad dag. En een vrolijke van haar het elke dag een feest. So jy weet, die woord van God, nee, is om te oorwin, wel. Nie om te oorleef nie. Maar ons is op een oorlevingskursus. Nee, jy besluit, jy is op een oorwinning. Hoekom, want Jesus sê, wat sê Jesus? Ek het gekom met jy? Lewe. Wat is een oorvloedige lewe in jou kom? Wat is een oorvloedige lewe? 2 eiers, 500 eiers, 1000 eiers. 1 kilogram kaas, 1/4 kilogram, 10 kilogram. Wat is oorvloedig in jou kop? Kaas gebreek. Niks gaan jou ontbreek. Voorspoed onderdaad. So dat jy kan uitdeel. Min mense se koppe werk in uitdeel. Ouens se koppe werk net die onheilige drie eenheid. I, me and myself. So as ek 'n opdrag van God het om my gedagtes gevange te neem nie. Soos, ek het my kinders gevat na een sweetswinkel, ding daar daar was daar sweet vir hom heen, ek weet nie maar daar vandag is nie, maar, dan sê ek vir hulle, vat hierdie sak, soveel sweets as julle wil. Dan staan my vrou daar, hoe kan jy dit doen? Sê ek, man, hier is die trigas dan, hierdie is, hierdie is die hemel. Hulle paas nou heen, hulle eet soveel as hulle wil. Dan trek hulle die sweets daar, dan weet wat is interessant, hulle het nooit die sweets gemors nie. Hulle het geberre, en geëet soos hulle wou, maar nie gemors nie. Mense wat arm is, mors altyd. Kom jy by 'n plek waar chops is, eet jy al die chops op, en jy weet nie wanneer jy weer gaan chops kry nie. Ja, gee die ouds dop om te drink op die huis, dan suip hulle, want hulle dink, hulle moet hierdie geld opmaak. Dis die mens, want jy weet nie, dat daar is altyd nie, en dan gaan altyd wees nie. As jy koek kry, vreet jy al die koek op, want jy weet nie wanneer jy weer gaan koek kry nie. En dan later het jy geld, maar jy gewoontes verander nie. As het buffet is, dan eet jy, wel ek nou buik. Ek het 2 half broers gehad, maar groot bille. Dan gaan hulle na buffet toe, eet hulle net die vleis. Dan sê die ou vleis, jy moet jy ander goed op eet. Maar in jou kop is jy vermoere toegerus met die wete dat God sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. Ek kan gemakkelijk eet, daar sal altyd wees, dit sal nooit opraak nie. Want die God wat ek aanbid, is altyd, altyd in voorsiening, altyd in oorvloed. Nou ek wil vir jou lees, dat dit Jesus vergelyk nie, met Moses. En ek wil jou terugbring, in Deuteronomium 28 vers, van vers 1 af sê, as jy luister na die stem van die Here jou God, dan sal dit goed met jou gaan. Maar ek wil vir jou lees, wat gaan gebeur as jy nie luister nie. Lees my Deuteronomium 28 vers 47 en 48. Dis as jy nie luister nie. Toe hierdie skole project my gegees, ja. Toe dink ek, dit is maar net gedagte wat by my opkom, dit is nie maar net ek nie. Ja. En toe ons December of Calipari is, dit is Lukas 4 vers 18, 19 vers wat my gegees. Ja. Want jy moet uitgaan in die poort en die armes kom. Ja. Amen. Maar sien, as daar een doel is, is daar een doel is, so jy moet altyd een doel vir jou leven hee. En jou doel op aarde, as seun van God, is die koninkryk van God. En ek dink, dis wat ouens dalk het misverstaan. Dat die voorspoed wat ek beleef, is omdat Jesus so gesê, ek in sy koninkryk functioneer, ek gehoorsaam is vir wat hy vir my sê, ek moet doen, wat in my hande is om te gee. Want die arm ou, wil altyd geld, al het jy, weet jy, ouens wat miljoene rand het, is nog steeds arm.
Want hij wil heel tyd het spaar in bere, en iwis dit, want hij weet niet die bron wat het gee, is onuitputlik. Jy kan saai, Pel. Ek het al geld gehad, dan saai ek alles. So ek by, voor ek by die huis kom, het ek weer geld. Want die God wat vir my sorg, is soos jou vrou. Sê nou maar jou vrou, het jou houding wat jy teenoor God het, alles wat jy van gee, bere sê en spaar iwis. Nooit te rok nie, spaar altyd. Lewe geesie van die weeshuis. Dan sê die Heere vir jou, ek het baie. Nee Heere, net mits jy my vergeet, ek weet nie, nog een belegging kie nog. Nou ek trap nie huis uit wat geld belê nie, glad nie, maar die wereld staan stil, en die ekonomie suffer, om die ouwens verkeerd dink. Want christene laat altyd geld rol, hulle saai, die wereld, en die Kaap is baie ou geld, dan fik jou van, sies iemand van ons tel afhange daarom, die geld het al mif gekry, die goed werk nie, so jy moet in jou kop kom, begin saai, begin maai, begin bly wees, begin vir jou broers lief wees, by die rond met Murky, hier sit die ou en saffer, nie, hy kan maar saffer, ek is ok, raak betrokke by God, die oomblik wanneer jy by God betrokke raak, raak God by jou betrokke, en as jy vandag, met al die myne, met al die beleggings, met alles, buiten miskiet jou, nou leg jy daar in die bed, dokter sê, sorry, ek kan jy nou nie mee help nie, wat geef al die geld doen? Niks nie, en nou sê, op sy sterfbed, en nie sy naam noem nie, het hy besluit, hy sal alles gee wat hy besit, om nog net een dag op die aarde te kan lewe. Wat het jy vandag? Jy het een lewe, jy het asem, jy is excited, as jy weet hoe ryk jou God is, en hoe bekwaam jou God is, jy kan het nie meet nie, jy kan het nie bepaal nie, jy kan het nie vaststel nie, Godse rykdom is onbeperk, maar hoe diep is jy al in die Here? Hoe diep? David het gebid, Here, die diep in my, roep na die diep in God. So diep in die ouse hart, die rykdom van die heelal is Jesus. Die krag van die heelal is Jesus. Die voorsiening van die heelal is Jesus. En jy kan relax as jy sy kind is. Al wat jy kan doen is wees bly, bless hom. Wanneer laatst jy gery in jou kar en sê, Here, ek sien die werke van die hande. Die bome is so awesome, die insekte, die mense, die diere, die veld. Ek sien u, Here. En dankie, Here, ek sien u, dat die verlossingskrag van Golgotha by my kon uitgekom het. Ek sien u vandag. Ek aanbid u vandag, ek eer u vandag. Die oomblik wanneer jou gedagtes daar gaan, is daar nie plek vir jou gedagtes om negativiteit te maak. Omdat jy die Here jou God nie met vreugde en vroelikheid van hart weens, die oorvloed van alles gedien het nie, sal jy die vijand wat die Here teen jou sal stuur, dien in honger en in dor en in naaktheid en in gebrek aan alles, en hy sal 'n ysterjuk op jou nek sit totdat jy verdelg. Nou, op die Nuwe Testament is het goed wat met jou gebeur, omdat jy nie goed doen nie. 'N Ou sit vandag, die opdrag van Jesus is, vernieuwe jou denke. Lees Romeine 12:2. Dis 'n opdrag. En die ouwens vat het as 'n preeksessie, nie as 'n opdrag. Sê nou ek preek oor bad, en allemaal stink, meen het, niemand het gehoor wat ek sê nie. Dis soos 'n ou wat begin preek het in 'n dorp, en na 10 jaar, toe sê hulle vir hoor die dominee, ons het hierdie preek na 10 jaar geluister. Wanneer preek jy vir ons die tweede een? Hy sê wanneer jy hierheen begin doen. So, hoe lang gaan het jou vat? As die God van die heel al vir jou sê, vernieuwe jou denke, uitvind wat het beteken, uitvind hoe groot het moet wees, en uitvind wat gaan gebeur wanneer ek dit gedoen het. Lees om die keer. En word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed, so dat julle kan beproef wat die goeie en die welvallige en volmaakte wil van God is. Nou, as ek my denke nie vernieuwe nie, kan ek nooit beproef wat die goeie en welgevallige wil van God is. Want as God wil vermoere, dat het met jou swaar gaan, glo my, dit sal met jou swaar gaan. Dit is hoe almachtig is. Maar God het gewil, toe hy Jesus op Golgotha laat sterwe, dat het met jou sal goed gaan. Ek is die herder. Wat beteken herder?
pas op. Hy lei die skape. Weet ons kom eendag in Israel en die skape spring rond in die ouens daar en dan sit die man in die bus en dan sê hy het altyd vir ons gesê die herder lei die skape. Check wat gaan hier aan. Toe klim die ou uit. Toe vra hy vir hulle, sê nee, hier is 'n slagter. Die skape rond, hy slag. Maar Jesus is die herder. Jy kan die hele Johannes 10 gaan lees. Hy is die deur. Hy is die deur uit jou moeilikheid uit. Hy is die deur in jou voorspoed in. Jesus sê ek lei jou uit jou gemors uit en dan lei ek jou. Jy kan Psalm 23 gaan lees. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Nie liefde nie, nie voorsiening nie, nie gesondheid nie, nie beskerming nie. Niks sal jou ontbreek. Dit kan die hele dag aan. Niks. So as iets by jou kom, sê jou brein vir jou, hoor, hierdie is nie van God af nie, bestraf dit. Nee, die ouens nooi dit in. Worries, kom, jy nog pelle. Kom al jylle worries, kom in. Ek het vir jylle hele paviljoen hier so. Buffet. Ja, en dan vat jy pil om hulle happy te hou. Nee, ja, weet wat kom van waar af. As ek een kolom in my lewe het, lig en donker, nee, seën en vloek, en iets kom, as dit die donker koninkryk is, wat sê God moet jy moet dit doen? Jy moet dit bind, jy moet dit wegjaag, jy moet dit bestraf, jy moet dit elimineer uit jou lewe uit. Maar as jy dit nie weet nie, dan draai jy dit. Jy, kom met jou met 'n sak slange by jou huis aan, hoor jy so, hierdie is van die hemel af, sê nie, die stuurl nou slange. Nee, is nie my pakkie nie hierdie, jammer, is verkeerde adres. Sien jy, dis hier die straat af. So in jou hart, jy moet weet wie jou pa is. My volk gaan ten gronde, weens, Jesus sê, ons is verdwaal, want ons ken hom nie. Hy sê dit in Matteus 22:29. Hy sê, julle dwaal, want julle ken nie die skrif nie. Die skrif is God, Johannes 1:1. So as jy God ken, sal jy nie verdwaal nie. Jy sal nie depressief wees nie. Jy sal nie arm wees nie. So as die ou vir jou sê, nee, ek ken God, dan sê ek, maar wat is sy naam? Wat een God ken jy? Want vir baie ouens is geld God. God. Die God van geld, sy naam is Mammon. Vir baie ouens is rugby God. Dis een trant, die ou Fikile na die dag sê, hy stop rugby. Wonder ek hoeveel ouens hulle pype getrek en hy koolkie. Want hy begin nou met ragabus meng nie so. Hulle het van groot pervies gebouw vir ragabus. En jy weet, ragabus werk makkelijk nie. Dat is 30 ouwens wat rust nodig het en 80.000 ouwens wat oefening nodig het. En die 30 ouwens bly hard loop en die 80.000 ouwens bly heel tyd kritiek loop. Maar ek vir jou wys 2 Konings 4 vers 1 tot 7. Terwyl hy dit soek nie, in alles van jou lewe raad en pleeg eerste God. As daar baie druk is, jy moet nou dit betaal, jy moet daar, dit kan wag, glo my, dit kan wag. As hulle tens raak of jou dik briefies aflewer, lag vir dit, dit kan wag. Niks is haastig. 2 Konings 4 vers 1. Ja, 1 tot 7. En 'n sekere vrou uit die vroue van die profeetseuns het na Elisa geroep en gesê, u dienaar, my man, is dood. En u weet self dat u dienaar die Here gevrees het. Nou het die skuldeisers gekom om my 2 kinders vir hom as slawe te neem. Toe sê Elisa vir haar, wat kan ek vir jou doen? Geef my te kenne wat jy in die huis het. En sy antwoord, die dienares het glad niks in die huis nie, behalwe 'n vresie olie. En hy sê, gaan leen vir jou van buiten af kanne, lee kanne van jou bure, leen nie te min nie. Dan, gaan dan en sluit jou achter jou en jou seuns toe en giet al daar die kanne dan vol, tot het vol is. En sy het toe van hom al weggegaan en die deur achter haar gaan as seuns toegesluit, en terwyl hulle vir haar aangebring het, giet sy in. Sodra die kanne vol was, het sy vir haar seun gesê, sy aan haar seun, bring vir my nog 'n kan aan, maar hulle antwoord vir haar, daar is geen meer kan. Toe gaan die olie staan. Daarop kom sy om dit vir die man van God te sê, te gee, en hy sê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld, en oorige kan jy gebruik om jou seuns te leef. Nou, haar seuns was as kollateraal. Die skuldeisers sou haar seuns kom vat.
en God gryp in, en wat in haar hand was, maak hy meer, zodat die skuld betaal is, en hy olie het gehou, totdat die droogte nie in die, goed gebreek was. Nou, as dit nie ons God was nie, so hy vir haar gesê, jy moet nou les leer nie, en aan die seuns wat jy nou verloor, pas op dat jy beter besluit te neem, en nie jou volgende seuns ook verloor nie. Is dit wat God vir haar gesê? Nou sal God, Hebreërs 13 vers 8, Jesus is gister, vandag tot in ewigheid die, selfde. Hy sê, jy mag sê, Abba, Vader. Twee keer in die Bybel. Abba, Vader, dit beteken Papa God. Ek kan na hom toe kom, en jy weet hoe David droog gemaak het. Weet nie veel, ek kan onthou hy met Batsheba geslaap het. In plaas van oorlog sit hy en rondkyk op die dak, en toe sien hy antibad. En dit gebeur. Weet, wanneer jy jou oog van God afhaal, is die vrees en die gemors wat jy sien. Die oomblik wanneer jy met God bezig is, kan jy nie met last en gemors bezig is. Maar David, toe gee God deur die profeet vir hom drie strawe wat hy moes kies. En David se antwoord was, omdat hy God geken het, hy sê, laat my eerder in die hande van een lewendige God val, by wie daar genade is. En God gee hom toe die ligste straf. So in jou hart vandag, as jou lot vandag nie reg is nie, ga na God toe. Psalm 126 sê, toe God die lot van Sion verander het, was ons soos die wat droom. So vraag vir God om jou lot te verander, en begin God aanbid, en begin God glo. Weet, as jou goed siek is vandag, lees Matteus 9, 12 en 13. Jesus sê daar, ek is jou geneesheer. Hy sê dieselfde, sê hy in Markus 2, 17, en dieselfde sê hy, in Lukas 5 vers 31-32, het word herhaal, maar lees maar Matteus 9. Maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gezond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Maar gaan, leer wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offeranders nie, want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. So God roep jou vandag nie, in jou nood, in jou afhanklikheid, roep God jou, en sê, volg my, as jou geneesheer. Nou soos een geneesheer vir jou voorskrif, het jy al gegaan na die apteek toe, en dan probeer jy skedule medisyne sonder die dokter se voorskrif koop. Hulle gee nie vir nie. Nou, ek weet nie deesdae as jy braait nie, maar die wet sê hulle mag nie vir nie. Maar die vraag vir my is, as Jesus jou dokter is, wat is sy voorskrif vir jou vir armoede? Wat is sy voorskrif vir jou vir armoede? Skrif. Woord. Maar daar is een voorskrif. Dit vind plaas wanneer jy begin saai. So nou sê, maar ek het nie saad nie. 2 Korintiërs 9 vers 10 sê, God sal saad aan die saaier verskaf. So die oomblik as ek weet, soos een boer koop een plaas, jy kan nie voor die land staan en sê, land, o land, Heere, gee my oes en volgende aan plante koop. Of jy staan voor een stoof, maak my vanavond warm, dan beloof ek jou moeder sal vuur in jou maak. Die mens werk so, weet nie hoe hulle koppe werk nie, maar dit werk nie. Jy begin met wat jy het, en so gaan het verder. En dan word het groter, en dan word het al hoe groter, totdat mense sê, jy is nou maar eenmaal, Genesis 26, toe hulle vir Isaac sê, na hy gesaai het, en hy het altyd gegraad aan sy water, dan vegel hom weg en droog die water op, want saam met jou is 'n seun, want God is in jou. Wat sê 1 Johannes 4, 4? Groter is hy wat in jou is as hy wat in die wereld is. Nou glo my vermoere nie, daar is geen ware rykdom buiten God. Lees my so nog. Want jy moet jou kop leer om te rus, jy moet jou kop leer om te glo. Nou, as jou kop nie lekker glo nie, jy het twee goedie teen jou kop, en noem het oor, is nie windnuts, is oor, dan vat jy hierdie woord, en jy druk dit in klank, by jou kop in, jy druk dit in, en die begin sal jy bykie, jy sê nie, jy begin maar een syne vat, begin jy, nou jou lyf raak so, jy begin hoor, ga goed met jou, sê nie, van vat Filippense 4:19, al my behoeftes is voorsien, dat die rykdom van God sê, in Christus Jesus, nou sit ek het in my oor in, dan begin jou lyf,
Sorry, ek wou nog... ons gaan armoede nou groet. Cheers, jylle balle. En dan, ons gaan nou, dat die land van meer is genoeg doen. Ons gaan jylle mis, ons gaan... Ja, cheers jylle, ek gaan nou rij. Anders hang jy heel tyd daar rond. Hulle gaan heel tyd vir jou stories van armoede vertel. Want jy word soos die mense om wie jy rondhang. As ouds negatief is, klim in jou kar en rij. En as dit jou huis is, dan moet hy nie daar praat nie, want jy betaal daar. Ouds baie mag kere, begin in ons praat, sê ek zip jou lips, hier is my huis. As jy wil in ons praat, buiten die hek. Dis hoe dit werk, jy vat beheer. Want Galasiërs 1:10 sê, soek ek die guns van mense of die guns van God. Want ouds sal die mense hou vind nie, maar hulle sal God hou vind. En ek kon nou, Benny Hinn het eendag vertel, hulle laai vir my stuik af, hy sê die stuik kook, so dan sê die Here van, hoe met jou praat, sê Here, ek kan nie nou nie man, ek gaan die mense hou vind. Daai aand was sy diens God. Hy sê, hy het gebid dat het moet ophou. Maar ander ou, Jesse de Plantis, hulle lewer 'n stuik by hom af, allemaal is gereed om te eet, God sê, ek wacht vir jy, sê boys, ek is baie jonger, ek betaal vir die stuik, sommer jylle is in het, maar kan nie, hy sit nie, hoofkantoor soek my, opgestaan, Best Western Hotel, room 105, ek het dit al baie geluister, en hy sê, hy het gaan kniel by sy bed, en hy is 5 uur in die hemel opgeruk, so daai stuik sou hom duur gekos het, as hy bly sit, nou sê nou, 'n ou sit, in die parlement, en die president bel, ek weet nie wie is daar, maar nie ou daar, het die president een rooi foon gehad, een rooi foon op die minister se tafel, so as hy rooi foon lei, stop alles, hoekom, die president soek jou, nou die skepper van hemel en aarde praat, en ek en jy tyd om 'n redenasie uit te dink, ons weet nie wie God is nie, ons dink God is jou maat, God is nie jou maat nie, God is heilig, God is almachtig, God skatryk, God kan vandag vir jou in 'n millisekonde doen, wat jy in miljoen leeftye nie vir jouself kan doen, dis wie God is, so as ek hom aanbid, aanbid ek die senterkor van alles wat lewe en alles wat bestaan, so by sy voete is voorsiening, is geneesing, is oorwinning, maar jou lichaam moet het leer, jou kop moet het aanvaar, dis hoekom ouens siek en dood gaan, want hulle glo nooit wat God gedoen het, nou sê ek nie, jy moet nooit dood gaan nie, maar wanneer jy gaan is, wanneer God jou vat, wanneer jy slaap is, wanneer, jy moet so slaap, wanneer jy slaap, dat ouens wat jou sien slaap, lus kry om te slaap, nie rol so rond, die ouens sê, jy, kan ek nie nog bykie wakker bly, dit moet so lekker wees, die ouens moet jou so, jou leven moet so excited wees, dat allemaal wil lewe, en nou sê die ou, Nadia sê, my, hy wil homself skiet, ek sê al die palletjie geld, ja, ek sê, kom ek dra by, vlieg Siberië toe, gaan speel bykie met ijs, want waar jy in een pad is, is lelik warm, my man. Nou lees bykie Spreuke 10:22. Die seën van die Here, dit maak ryk, en moeitevolle arbeid voeg niks daarby. Die seën van die Here, right? Nou ons het laatst weer gepraat van seën jou huis. Nou as die seën van die Here ryk maak, hoe werk die seën van God? Dit werk deur jou mond, Romeine 10:8, nabij is die woord, het is in jou mond, en dan sê Jesaja 65:16, seën jou self, die God wat jou man arg maak het, is jy lief vir jou self vandag, nou seën jou self, bykie met voorspoed, seën jou self, bykie met 1 miljoen rand, seën jou self met 1 plaas, seën jou self met 1 awesome vrou, seën jou self met gehoorsame kinders, seën jou self met 1 lekker huis, seën jou self met 1 great kar, nie, daar het is te kwijt, nou wat wil jy dan doen, waar sê jy wat jy wil doen nie, besluit ou, en dan rig jou leven daar volgens in, as jou leven in oorwinning gevestig is, en goed van negativiteit kom op, ek sê, ons doen nie dit nie, en ek het het wel voorbeeld gegeven, is nie een goeie voorbeeld nie, maar is eindelijk een vieslike voorbeeld, sê nou maar, ek leer jou wachterse manier om van die gras eet, as malva pudding, elke keer bring ek vir jou 2 wagtermannetjies daar, jy het dit al geleer eet, walgelik, malva pudding, jy is kwartielik, dan leer jy wat malva pudding is, nou kom hulle aan met wal, hey, hier is gemors, weg is dit,
Soms het ouwens so geleer eet, jy dink dis oké. Okay. Jy weet nie, dis opgedis om jou dood te maak. Jezus het gekom, dat jy lewe en oorvloed mag hê. Blydskap, vrede, oorwinning, voorsiening, genesing, dis joune. Al wat jy moet doen is, jy moet het vat. En excited wees daar oor. Pak vir jou dansie uit. Ek kyk gisteraand te klip waar hulle in Nigeria, ek dink hulle is so 400.000 ouens. Hulle vat die nagmaal in 'n dans. Heeltyd dans hulle daar. Dans vir 20 minute. So in jou hart, weet, dis nie. Dis blydskap hou. Begin lag. As jy sukkel om te lag, lig jou arms op, ons sou help kielie. Maar begin bly wees. Begin excited raak. Lees Efesiërs, ek wil vir Efesiërs 2:10 in die Amplified Bybel lees. Want jy weet hoe jy dink is hoe jy is, hoe jy dink is wie jy is, wie jy dink is wie jy is, wie jy dink is wie jy is. My sê in Efesiërs 2:10 in die Amplified Bybel sê, for we are God's own handiwork, his workmanship. Hy sê, recreated in Christ Jesus. Wat beteken dit as ek recreated is? Oorgemaak. Ek weet, jy is oorgemaak in Jesus Christus. Oorgemaak. Baie ouens neem God aan, maar word nie oorgemaak. Jy moet oorgemaak word. Van jou kop tot jou tone, deur Jesus oorgemaak. As my kop vol van die woord is, is my organe nie onder stres nie. As my kop vol probleem is, het my organe baie stres. So kom party ons mis sommer hartbeat. Hoekom? Sy kop sien lekker nie. Sê ons, why are we all here? Sê, because we're not all there. Hy sê, born anew, that we might do those good works, which God predestined planned beforehand for us. Hy sê, taking paths, which he prepared ahead of time, that we should walk in them, living the good life, which he pre-arranged and made ready for us to live. Het jy al vir God gesê, dankie Heer, ek seën myself, maar hy goeie lewe, wat hy hiervan praat. Want die seëninge van God, is vir wie bestem? Vir sy kinders. Johannes 1 vers 12, nee? Evangelie Johannes 1 vers 12. Almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. En ek wil 'n storie vertel, ou gaan China toe, nee? En hulle neem 'n kind aan. En hulle vat hom terug Amerika toe. En dis tophuise, dis fietsen. Hierdie kindse bed is precies, fiets is precies geberg. En die ander kinders se beddens deur mekaar. En eendag kom die pa na hom toe. En sê vir hom, as jy bang, ons stuur jou terug China toe. Toe sê, ja, sê relax, ons gaan nooit weer terugstuur nie. Nou sê ek by God, en jy is nie relaxed nie. Jy is heeltyd tens, heeltyd, nee, ek is 'n Christen. Ja, ek kan het sien. Vraag vir baie ons, is jy excited? Ja, jy het vergeet om jou gesicht te sê, ok. Relax, God se beheer, en wees lief vir die Here. Weet, baie ons is so gewoon sonde doen, hy wil God dien met sy sonde. Kan nie, dit, jy word niet oorgedoen, jy word recreated. Een man wat baie knorrig was, baie fighterig was, jy raak liefdevol. Jou vrou, vraag vir vrouens nie, vrouens soek mans wat God dien, nie wat preek nie, baie is wat preek is net so bad van die preekstoel af. Ouens wat God dien, ouens wat God lief het, ouens wat deerende, sagmoedig, langmoedig, liefdevol, vredevol is, dis wat ouens soek. En ek wil gauw vir jy lees dit in Romeine 33, ek moet 'n paar minute oor. Vers 27 tot 29. Die ewige God is een woning en onder ewige arms, en hy het die vijand voor jou uitverdryf en gesê, verdelg. So het Israel dan veilig gaan woon, die bron van Jakob, in afsondering, een land van koring en mos, ja, sy hemel laat jou afdruk. En nou wil ek jou vraag, toe God die vijand vir Israel uitdryf, wat gebeur toe? Toe is daar koring en mos en alles. Nou, in Afrika nie, is die grootste armoede van die ouens dien afgode. Waar God gedien word, is daar voorspoed.
Ek kan onthou toe, paar jaar terug, gaan ek na plek toe waar herlewing is. Hulle sê van die hotelle wat al toegemaak het, die plek se winkels was besig om af, toe die herlewing uitbreek, toe bou hulle sommer ekstra hotelle by, dit het ontplof. Die teenwoordigheid van God bring lewe, die teenwoordigheid van God bring voorsiening, die teenwoordigheid van God bring beskerming. Weet toe, Smith Wigglesworth se tyd, breek haar lewing uit, dat die polisiestasie maak Vrydag middag toe, vroeg, maak eers weer maandag oop, want daar is geen goed om te rapporteer nie. Rodney het nou in ons tyd in Tampa, doen hulle huis tot huis, lei hulle ouds na die Here toe. En ek was saam met hom 2 jaar terug, toe land ons in 'n plek, toe wag die burgemeester vir ons daar. Toe sê hy, Tampa se crime rate nie, het 60% afgeneem. En hy sê hy weet, daar is geen nuwe programme deur die polisie ingestel. Hy weet, dis die woord van God. So as ek en jy vandag sit, for evil to flourish, is for good men to sit and do nothing. As ons mense van Jesus vertel, van sy goedheid, sy beskerming, sy voorsiening, sy genesing, hoeveel ouens sal ophou om droog te maak en God volg? Ek wil hulle na die Here toe gelei, dan sy op pad om karre te gaan roof, dan neem my Jesus aan. Verander hulle. Een ou wat homself geskiet het, vertel hom van Jesus. Een was met drugs besig, deel Jesus met hom. Kom die oproep deur, sorry, kan nie meer die drugs doen nie, het Jesus aangeneem. So ek en jy moet, as jy glo dat Jesus God is, laat hy jou verlos. Want is moeilik om vir ou van iets te vertel wat jy self nog nie. Hy is nie oortuig nie. Baie ons loop, hulle dink hulle sendlinge, maar hulle is eintlik arm ouens wat praat. Hulle het nog nie geleer hoe werk die oorwinning, hoe werk die voorsiening, hoe werk God se krag in die hemel in. Die jy moet dit leer, so dat jy dit kan gaan demonstreer. Dis hoekom God gekom het. Jeremia, Deuteronomium 3, het jy om klag gelees. Ek wil vir 1 Korintiërs 2:9, dit gaan vir jou lees. Want net as jy dit nooit weet nie, ga jy dit nooit vra nie. En as jy dit nooit vra nie, jylle het nie, want jylle vra nie. Kijk, wie van jylle het vir God vandag gevra, vir die beste dag van jou lewe? En dan begin het bely, sê, Here, ek het die beste dag van my lewe. Woe, wat een awesome voorreg. Anders sê nie, hy die slegste dag. Jy besluit. 1 Korintiërs 2:9 sê nie, but on the contrary, as the scripture says, what eye has not seen, and ear has not heard, and has not entered into the heart of man, all that God has prepared, made and keeps ready for those who love him, who hold him in affectionate reverence, promptly obeying him, and gratefully recognize the benefits he has bestowed. Julle het dit al ooit gelees? Het julle? Wat in die hart van 'n mens nog nie opgekom het nie. Hou God gereed om vir jou te gee, as jy hom promptly obey, as jy hom lief het. En mens jy in die oggende vroeër opstaan en tyd met God spandeer, gaan jy baie beter daai. As jy jou brein leer om positief te dink, positief te praat, en jy weet, daar's dimensies, ons doen 'n paar skrif doen, daar's dimensies nie, wat God jou wil invat, wat gewone mense nie kan ingaan nie. Want 1 Korintiërs 3 sê Paulus, ek moet julle melk gee, want julle kan nie vaste spys hanteer nie. Wat is die hoogste dimensies op aarde van krag, van voorsiening, van wonderwerk? Wat is die hoogste dimensies? En is jy die ou wat soontoe wil gaan? Of wil ou net van God hoor en nooit gaan? Jy moet besluit. En ek wil vandag lees my Spreuke 4:23. Jy moet vandag begin, want ek wil volgende week begin goed hanteer, hoe om armoede van ons later af. Maar as jou denke nie beheer is nie, kan jy soveel kursusse, soveel meetings, soveel dienste bywoon, niks gaan verander nie. Want niks verander tot jy nie verander. Jy moet verander. Jy moet begin reg praat in jou huis. Jy moet begin jou vrou lief hê. Jy moet begin saai. Jy moet in jou kop sê nie doen as jy nie verstaan wat gebeur. Ek meen, ek kan jou brief gee. As om Johan geweet het, vir R1000 van die R30000 kry, so hy R2000 gee, dan kry hy 60. Nee, maar dit is jou kop. Weet, daar was 'n ruk terug,
In die ouwe apartheid tyd nog, het die ouwens hier, toe San City net opgekom het. Nee, jy bring soveel geld, dan doen hulle sommer dobbel hier in die parkeerterrein, en iemand kom na my toe. Ek sê, vir man, is nonsens. Hulle gaan jou geld van. Dit bestaan nie. Kom na so waar. In Jesus naam begin hy ouwens hol, die ouwe laas met die kar sit my net so en kyk. Sê net hierdie ouwens daarin. Hulle glo leens. Wat van God glo? Wat van is God vir jou sê? As jy dit doen, sal dit gebeur. Maar as hulle by San City vir jou boksie gee, moet een liewe, een computer aan, en dan staan daar, jy gaan 1 miljoen wen, ja. Ja. Jy dink niks. Jy, intelligente wese deur God geskape, ja. Jy het my koffie daar, ja. Of iemand sê daar in een balletje en rol, ek wil onthou, toe ek stofsees nog verkoop, en dan, ek het nie gedobbel, sê hulle vir my, waar ek kom staan het, is jy staan, wen ons. Ek het sluitlik geld gevraagd om aan te staan. Maar in jou hart, pel, die wereld sê dit vir, en dan sê jy aan, en meen jy, vrouwens, blaai die boek op, dan sê die sterre voorspel, dan lees hulle dit. Een gomtor het geskryf, dit gloei, maar waar die lewende God geskryf het, nee, hulle weet nie eens wat het God gesê. So in jou hart vandag, besluit om jou pa te glo, besluit om jou lewe, saam met jou pa, op aarde te lewe, want vir ewig gaan ons saam om wees. Nie wanneer jy in die hemel kom, moet jy daar in die paradijs rondhang, want jy weet nie hoe om jouself te gedra in die hemel. Dis moes waar vir Bybel staan, basic instructions before leaving earth. Alright, nou is hierdie instructies al onder jou beheer. Nou sê Spreuke 4:23, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van jou lewe. Alright, nou is jou hart al vol liefde. Dit is soos wat, een vrou kan toch nie een koek bak, ek weet Cornelia bak, wie van julle bak nog? Jy kan koeke bak volgens die bestanddele wat jy het. Nou as in jou hart die liefde is, hoe gaan jy liefde fabriceer? Hoe gaan jy drag kry? Hoe gaan ek liefde gee? Hoe? So moontlik. So jy moet liefde in jou hart kry, so dat die ouds wat by jou kom, liefde kan kry. As jy in een bakkerij instap, jy kry wat die ouds daar gebak het. As ek by jou kom, kan ek by jou kry wat in jou hart is. En baie ons is gevaarlik. As hulle monde oop gaan even, dit is rof om hulle rond daar. Ja, dit is soos een vloek ding. Elke tweede woord is een even, grappies is vuil. As jy daar wegstap wil jy gaan bad, so my acid bad vat. Maar jou hart, wel, kry jou hart in orde vandag. Want jou hart moet in God behoort. Dit is waar moet behoort. Lukas 6:45. Maar kry liefde in jou hart. Party mense is baie drukke agter. Baie. Ek meen as jy hulle druk, hulle skoon styf. Hulle weet nie wat aan gaan. Jy is nie een kaddler nie. Ek onthou my skoonpa eerste keer toe kom druk. Hy lang gevat. Toe later aan kaddel. Jy kan hom vasthou en dan hou hy jou vas. Ander oukie hoor sy asem begin. Hy kon nou onder hierdie ding uitkom. Maar as jy een oukie nie 6 sekondes vasthou nie, weet hy nie, hy is gedruk nie. So as jy hom vat, raak soos een bosluis, hou hom. Hy sal nou sy liefde opgeer. Maar dis so dit moet wees, die selle, ek meen, wanneer laat jy jou vrou gedruk, tot sy begin zweet? Geloof my, my vriend, die lewe is een liefde, en dan net af hoe sing jy hom. Filippense 4:6-7. Yes, Lukas 6 ek. Ja, Lukas 6:45. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart te voorskyn wat goed is. En die slechte mens bring uit die slechte skat van sy hart te voorskyn wat sleg is. Want uit die oorvloed van sy hart spreek sy mond. Uit die oorvloed van sy hart. En met die weet is ouds vloek hoe wat gaan in jou hart aanpel. Die kaste van jou is lekker met gries gelaai. So jy moet begin liefde, vrede, bemoediging. Weet ek, die ouwe in Amerika gehad, hy was president van ons maatskapie,
Je wil niet bij jou sit. Want wat hij praat is inzicht. Wat hij praat is wijsheid. Wat hij praat is leven. En hij wil je niet leren. Je wil niet van hem weggaan. Nie, want die levenswijsheid is zo groot. Hij is soos een bibliotheek op wielen. Je wil niet bij hem luisteren. Hij heeft niet tijd om nonsens te praten. Als hij met je praat, wil hij je leren. Wil hij je onderrug. Wil hij je moet groot gaan. Weet je, die dag toe hy van die aarde af is, denk hy $700 miljoen gehad. En hy het begin net na die Tweede Wereldoorlog stofsel verkoop nie. Dat was nie. Hy kry die poos toe, dan maak die fabriek die goed, dan lever hulle dit af. Nie soos vandag nie. Nou sit ons vandag. Ons het alles tot ons beskikking. Maar hoe jy dink is hoe dit is. Begin geleenthede dink. Begin God toelaat om groot goed deur jou lewe te doen. Moet nie dink aan wie jy is, dink aan wie God is. Dink aan hoe groot God is. En dan sal jy groot goed doen. In Filippense 4:6-7. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alles verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Nou 2 Korintiërs 4:4 sê nie dit. Kyk nou na 1 Petrus 1. 2 Korintiërs 4:4 sê, die God van hierdie wereld verblind die mense. Hulle is verblind tot rijkdom. Hulle is verblind tot geluk. Wel, Jesus het gekom. En geloof my, jy gaan teenstand hê. Hoe gelukkiger jy is, hoe kwaader gaan ons word, wat altyd nabij in jou was. Want is nie meer lekker nie. Hulle wil eintlik gemou net. Weet, sy twee ouse wat op die stoep sit. Toe sê die een nou ja, na hier sê die ander nee. Toe kom my ou verbygestap en sê, kan ek my by hulle manne sit? Sê ja. Toe sê ja, nee. Toe loop jy ander toe, want hy praat te veel. In jou kop, is daar een lewe wat borrel? Is jy excited? Is dit jou hart, dat het moet goed gaan met jou broer? As ek ou met een Ferrari sien, bid ek so my kantien kry. Hoekom? Want die tyd op aarde, weerspiel jy wat jy glo en wat God jy aanbid. Dit weerspiel jy. As het zwaar in jou huis gaan, het jy God nodig. Roep om, staan buiten, roep om, Jesus, roep om. Ou sal begin hardloop, iets gaan aan die land, maar iets gaan gebeur. Iets gaan gebeur. 1 Petrus 1, lees vers 10-16. Aangaande hierdie saligheid het die profete geprofiteer, wat die profete wat geprofiteer het oor die genade wat vir julle bestem is, ondersoek en nagevors. En hulle het nagespeur om watter of hoendadige tyd die gees van Christus wat in hulle was, gewys het, toe hy vooruit getuig het aan die lede, ag die lede wat Christus sou gekom het in die heerlikheid daarna. Aan hulle is geopenbaar dat alles, dat hulle vir hulle self nie maar vir ons die dinge bedien het, wat vir nou aangekondig is deur die, wat die evangelie van aan julle verkondig het, en die Heilige Gees wat in die hemel gestuur is, dinge waarin die engele berig is om te sien. Daarom, om God julle lende van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Christus Jesus. Soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig feit van tevore in julle onwettige bestaan nie. Maar, soos hy wat geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewe wandel, lewenswandel heilig word. Omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. Nou, die profeet het aangekondig, dat daar gaan een nieuwe dag vir ons kom, wanneer Jesus gekom het. Nou, jy vermoorde vraag, het Jesus gekom? Een testament werk so nie, as jy prokureer is. Die ou gaan dood, dan lees hulle sy testament, dan erf jy wat in die testament staan. Nou die Bybel is een nieuwe testament. Jesus sê in 1 Korintiërs 11:25, toe hy die beker en die brood, toe sê, hier is die nieuwe verbond wat ek mee sluit. Nou as die ou verbond, Abraham so ryk gemaakt, die ou verbond, Isaac, Jacob, al die ouds wat in die ou verbond was, was prominente manne. David, prominente man. Is Jesus sy verbond, slechter as die ou verbond? Nou, hoe is jy? As seun van God, lewe, rig jou lewe in volgens die nuwe verbond.
Wat zijn resultaat zal dit hê? Ek meen, Moses lees die wet. Hulle moet een lamp oor sy gezicht gooi, want het blink te veel. Die wet. Jezus kon vervang die wet, hy lewe in jou. Nou, ek weet nie te veel challenge verbore nie. Maar in Matteus 17 het Jezus op die berg in gedaante verander voor die disciples. Hy sê in Johannes 14 vers 12, julle wat my glo, sal groter dinge doen as wat ek gedoen het. Het jy al ooit jouself gesien dat jy van gedaante kan verwissel? Dis groot, hè? Dis groot. Want as jy begin functioneer wat God jou wil hê, kan jy transporteer. Kan jy blank besig gaan met dit. Die issue is net vandag, dat, en ek wil jy met by die huis op jou uitheid gaan lees, in 1 Timoteus 4 van vers 6 tot 15. Dit is een baie belangrike stuk, maar ek wil vers 15 vir jou lees. Hy sê, practice and cultivate and meditate upon these duties. Throw yourself wholly into them as your ministry, so that your progress may be evident to everybody. Dat jou vooruitgang vir alle mense duidelik sigbaar sal wees. Nou as jy dit glo, sien jouself. Sê Here, ek sien myself vandag met 'n vooruitgang wat vir alle mense duidelik sigbaar is. Weet, en hy sien in 2 Timoteus 1 7, ek het jou nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, van krag en van selfbeheersing. So sien jouself daarmee. So ek wil van volgende week af gaan stappe doen hoe om in rykdom te lewe. Weet ouens wat negatiewe balans het, jy kan miljoen plus in jou rekening hê as jy doen wat die woord sê. Die ding is net, weet jy wat die woord sê? So dis wat ons gaan hier doen donderdag. So as jy wil volgende week jou program groei na oor 'n miljoen toe, sal die volgende paar donderdae na toe moet kom. As jy wil sukkel, moet asseblief nie kom. Bly by die huis, vat 'n koffie en droom oor die beskuit, want jy gaan seker nie beskuit wees die ouens. Geef jouself profeteer een dag as ons beskuit te wees. Maar ek wil julle uitdag, ou, gaan kry jou gedagtes uitgesort, kry jou hart uitgesort. En ek wil weer vir jou sê vanmôre nie. As jy jou pa moet gaan vergewe, gaan doen dit. Ek het 'n ou nou weer gehad. Hy het my gisteraand ge-SMS. Hy gaan sê pa die naweek sien, maar hy weet nie of hy sy voete kan was. Die duiwel lieg vir jou. Ek het 'n ou gehad 'n week terug. Toe sê ek van hom, was jy pa se voete? En nie terwyl ek ry, toe sê die Here vir my, weet jy hoekom sê dit? Sê ek, Here, dit werk, sê maar buiten dit. Malachi 4 sê, in die laaste tyd, in die laaste dag, sal die harte van die kinders terugdraai na die vaders toe. In die harte van die vaders terugdraai na die kinders toe. So om jou pa te gaan bless, is God se wil, want ons lewe in die laaste dag. Is God se wil. Is God se wil dat jy jou pa sal lief hê. Is God se wil dat jy 'n goeie verhouding met jou pa sal hê. Is God se wil. God wil hê dat die families moet in hegtheid staan. Dis God se wil. God se wil op aarde, dat daar familie sal wees, 'n pa en 'n ma, 'n boetie en 'n sussie. Weet jy wanneer van die meeste moorde was, selfmoorde? Kerstyd. Want almal gaan huis toe en dan die ouens nie huis om na toe te gaan. Mense verlang waar iemand klavier jol en almal sing, en dit ek 'n kind was van ons Vrystaat toe. Dan sing ons pel en jol en hoopie en allerlei goeders. Familie. Ons is gebou om 'n klein te wees. Weet die ouens wat Jesus gevolg het in Petrus tyd in Handelinge 5, het almal saam gebly. Dit bedoel ons neem die Here aan. Ons trek nou op hierdie plot in en ons bou die hele Pretoria wenhof. En as Pretoria klaar vat as Johannesburg, dan word die hele Suid-Afrika 'n plek waar kinders vir God bly. En dan lieg Ananias en Safira, dan slaat hulle dood neer. In Handelinge 5 gaan lees. Toe hulle lieg omdat wat hulle bring nie alles is wat hulle gehad het. God se hartsfamilie, dat ons in eenheid sal staan. Ek meen daai ouens, jy dink daai tyd nê. Ons sit die dan oom Johan in die tronk gegooi. Dan begin ons bid, God stuur die engel bring hom uit Petrus. En as Paulus en Silas. So waar ons gaan, is daar gebed, is daar ondersteuning. Is daar krag. Hoekom? Want die familie is in beweging vir God. Want die goal op aarde siele, nie jou geld nie, bel. Dis hoekom ouens wat miskien hierdie ding gaan kyk, sê ja, net geld. Nee, siele moet gered word.
Als vandaag is in de hospitalen wat bediend moet worden, heeft hij genoeg geld om petel in te gooien om te gaan? So in je hart, dit is wat voor ons succesvol moet wees, om een wereld te red wat verloren is. Dus alweer, het gaan nie oor my, het gaan nie oor jou, het gaan oor Jesus. Het gaan oor wat hy gedoen het, om jou in staat te stellen om siele gered te krijgen. Kom ons bid. Kom ons vertrou die Heere vir jou, vir nieuwe gedagtes. Amen. Een nieuwe optrede. Dink niet oor jouself. Sien jouself as die mooiste wat God ooit geskaap het, jou mals weggegooi. Sien jou vermoorde self as geliefd. Sien jou as die oogappel van God. Sien jouself huis toe kom, soos die verlore seun, en by pa se voete kom sit. En as jy by die huis is, gaan soen jou pa, gaan druk jou pa, en sê vir hom hoe lief is jy vir hom. Want hy verlang na jou. Liefdevolle Vader, dank je voor elke wat vermoorde hier is, elke vrou, Heere. Ek dank je, Heere, dat die liefde ons harte tref vermoorde. Dat die woord, Heere, gaan vermoorde. Die swaard van die woord, waar die mes van een mens niet kan gaan, Heere. En alles uitsnij wat niet van jou af is, zodat ons leven in rus is, ons leven in vrede is, ons leven in oorwinning is. Vader, dat ons kan staan vandaag en verklaar dat het goed is om God te dienen. Vandaag kan sing, Heere, en kan jubel en juig, want u meetsnoer het vir ons een lieflike plek geval. Ons erfenis is vir ons mooi, Heere. Ons leven op die aarde is die beste leven wat God ooit vir iemand gegeet. Die talente wat u in ons uitgedeel het, is die grootste wat u ooit vir iemand gegeet, Heere. Omdat u ons so lief het, Heere. Dank u dat elkeen wat vermoorde hier sy leven nie gekort die kan worden deur sonde, of die ziekte niet, maar dat elkeen van ons ons leven op aarde zal voltooien. Ons voor die troon van God eendag zal staan om te horen, mooi so goeie getrouwe dienstig, oor min was jy getrouw, oor veel slik jou aanstel. Dank u dat u vandaag in ons harte blij door die kracht van die Heilige Geest, dat u een vuur deur ons is, een vuur in ons is, een wolk oor ons, een rots onder ons, een beskutting voor en van achter vir ons. Heere, dat elke ongelukkigheid, vermoorde uit harte verwijder word, Heere. Dat die goedheid en guns van God, wat Heere, die vrede wat alle verstand te boe gaan, vandag ons hart oorheers, Heere. Dat die woord die vesting is van ons hart loop. Die woord die bron is van waaruit ons leven, Heere. Die woord die wijsheid is waar volgens ons ons levens toerus, Heere. Die kracht van God, Heere, ons leven is en een manifestatie daarvan is. Ons die wedergeboorte kracht is, Heere, wat op Golgotha tot stand gekomen toe God en mens een geword het, Heere. Dat ons die brief is wat die wereld lees, van hoe goed en hoe mooi en hoe awesome ons pa is, Heere. Ons loofie, ons eerie, ons prijsie en ons aandankie, ons aanbidde, Heere. Is die soetrus van Saron, is die skoonste van 10.000, is die blinkbare ster, is die lelie van alle vallei, Heere. Is die liefling van die heel al, Heere. Engel aanbid die, ons aanbid die, ons worship die, ons adore die, Heere. Ons het nie aan die Heere as in die Heere. Ons het nie aan die bron as in die, ons het nie aan die pa as in die Heere. Ons het nie aan die toekomst en aan die toekomst as in die Heere. Ons loof en eer, Heere. Ons loof en eer, Heere. Dank u dat u goedheid en die guns en besighede manifesteer, in ons huise manifesteer, in ons koskaste manifesteer, Heere, in ons rekeninge manifesteer, in ons voertuie. Daar is die plek waar ons hande vat, wat nie geseen is, Heere. Daar is die plek waar ons voete trap, wat nie aan ons oorgegee is, Heere. En die engele pas ons op, Heere, in Jesus heilige naam, in Jesus heilige naam. Amen. Amen. Amen.